Goeiedag vriende, dit is my lekker om saam met jou te kuier vandag rondom die woord en spesifiek rondom die boek Sefanja, boek wat ons nie gereeld lees nie en eintlik so 'n bietjie een van die klein profete wat 'n mens half vergeet wat dit in die Bybel is. Kom ons begin. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deurboor het en al die volke van die aarde sal oor hom in selfverwyd weeklaag. Ja, dit is die Here. Ek groet jou ook in die naam van Heer die Here wat jy op die wolke sal kom, wat die Alfa en die Omega is. Genade vir jou, vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Kom ons lees uit Sefanja uit. Ek het nou ons gesê, ons gaan daar uit lees, 'n boek wat ons nie baie goed ken nie. Ja, en dit is eintlik lekker om Sefanja bietjie te lees en te sien hoe die kleiner profete en die rol van die kleiner profete ook in die Bybel eintlik so 'n belangrike rol speel in hulle verkondiging ook met die volk Israel, spesifiek Israel wat dan ook Jerusalem nog as 'n hoofstad gehad het. En die boek gaan hoofsaaklik daaroor dat die Here sy profeet Sefanja stuur om vir mense te sê luister, julle aanbidding is nie eg nie. Hoor mooi, julle aanbidding is nie eg nie. Is nie regtig toegewyd nie, is nie wat ek dink wat dit behoort te wees. As ek so na julle dade kyk en ek kyk hoe julle optree en hoe julle eintlik van my vergeet. Kom ons lees so 'n paar verse uit Sefanja uit. Elende wag vir Jerusalem, nou onthou ek het nou gesê Israel en Jerusalem, is dan nou die stad, die opstandigte besoedelde stad waarin daar soveel verdrukking is. Hy is ongehoorsaam en wil hom nie laat regwys nie. Hy vertrou nie op die Here nie en dien nie sy God nie. Die amptenare in die stad is brullende leeu's, sy regters is wolwe wat snags aas soek en tot die môre toe nie genoeg kry om aan te knaag nie. Sy profete, sy verkondigings dan van die woord van die Here is roekelose, trouelose mense. Sy priesters ontwy wat gewyd is en doen die wet van die Here geweld. En nou duidelik hoor, ne? God wat hier vir sy profete sê vir die priesters, sê vir die profete, sê vir die stad Jerusalem, julle is opstandig, julle is 'n besoedelde stad, julle is ongehoorsaam. In die stad is die Here die regverdige, net hy doen nie onreg nie. Hy gee môre vir môre sy beslissing, sy beslissings bly nie eendag uit nie en tog ken die wat onreg doen geen skaamte nie. Ek het nasies uitgeroei, hulle vestings is vernietig. Ek het hulle paaie verlate gemaak, sonder iemand wat daar loop, hulle stede is verwoes, daar is niemand nie, nie een inwoner nie. Ek het gedink, Jerusalem sal nou vir my ontsag hê en hom laat regwys, sodat sy woonplek nie vernietig word en al my straf omtref nie. Maar hy het gretig bly sondig met alles wat hy doen. Daarom, wag vir my in vrees, sê die Here. Wag vir die dag wanneer ek opstaan en my byt kom vat. Ek het besluit om nasies by mekaar te maak en koninkryke saam te roep en op hulle my gramskap uit te stort. Die volle gloed van my toorn, die hele aarde sal verteer word in die vuur van my woede. Ek gaan net tot sover lees, jy is welkom om die hele hoofstuk 3 te lees. Jy kan nou duidelik die lyn sien, hè? Die lyn gaan in die begin gaan dit oor Jerusalem en wat Jerusalem doen. Dan gaan dit oor God en dat God die regverdige is, hy gee sy beslissing, hy steun die wat onreg doen. En dan gaan hy en dan sê hy iets oor wie hy is. Ek het nasies uitgeroei, ek het paaie verlate gemaak. En dan sê hy, maar Jerusalem, ek gaan jou uitdaag. Ek het gedink jy sal ontsag hê nou as ek die goeders doen, maar jy bly weg van my draai, jy bly ander kant toe kyk. Nou wat sê die boodskap vir ons vandag? Wat beteken dit vandag vir ons? As die boodskap vir daai tyd vir die mense in Jerusalem was, is julle draai weg van die Here af. Julle doen nie wat die Here wil hê wat julle moet doen nie. Julle is eintlik misbruik julle het nog priesters en julle het nog profete, eintlik misbruik julle my godsdiens, my rituele, my aanbiddingsplekke om julle self te verryk.
Ek het nogal gedink, toe ek nou voorberei aan die idioom, Afrikaanse idioom, al dra 'n aap 'n goue ring, hy bly nog steeds 'n lelike ding. Dit is wat die mense hier doen. Hulle dink dat as hulle nou hulle, soos wat hulle nou hier staan, hulle priesters het en hulle profete het, en hulle het nog hulle tempel, en dan hoor hulle toch hulle goue goed, dan is hulle reg, dan kan hulle self regverdig. Terwyl die Here sê, nee, moenie dit dink nie. Moenie dink nie. Jy is nie eg en eerlik nie. Nou, kom ek bou hom nou nog so 'n bietjie verder uit, want die boek Sefanja, die naam Sefanja, beteken eintlik die Here is weg. Die Here word weggesteek. Die Here kruip weg. Met ander woorde, die boek sê klaar dat die mense van Jerusalem moet baie mooi hoor, want hulle word eintlik weg. Hulle sien God nie meer nie. Mense sien nie meer die eerlikheid en die opregtheid van toegewyde kinders van die Here nie. Hulle sien mense wat die verkeerde goeders doen. Nou, broers en susters, as ons nou so enkele tree verder gee, dan sou 'n mens nou kom by sonde, en dan maak ons mos nou half kategorieë van sonde. Ons begin mos nou eintlik maar by die alledaagse goed. Jy word kwaad, en jy is lelik, en jy praat 'n paar lelike woorde tussen jou woorde, en jy sit 'n bietjie dit, en jy doen 'n bietjie dat. Maar as jy nou al dieper en dieper ingaan, dan gaan jy so half in jou lyf in die aard van wie jy is, dan kom goede soos die diepte van ons kolonialisme, ons rasisme, ons pessimisme, al die goed kom ook na vore toe, maar eintlik as jy nog 'n bietjie dieper gaan, dan kom jy by dit wat Genesis 3 al op die tafel sit, waar die slang vir Eva sê, maar jy moet van die boom van kennis van goed en kwaad eet. Dan sê sy, maar hoekom? Die Here dan gesê, ek moet nie, dan sê hy, die Here het dit gesê, omdat hy bang is, dat jy soos God sal word. En reg deur die Bybel lees ons eintlik van mense wat soos God wil wees. Ons lees van mense wat die beheer van ander mense misbruik en oneerlik is. Ons lees van mense wat nie toelaat dat God regtig God is in hulle lewe nie. En broers en susters, ons ken dit. Ons ken vandag mense wat in posisies sit en in posisies was wat eintlik soos 'n God optree. Dink maar net aan die leiers, die verskillende leiers in die wêreld tans. Dis mense wat eintlik soos God is. Ek bedoel hulle het hulle eie badkamers as hulle iewers heen gaan, en hulle het hulle eie sitplekke en hulle het hulle eie vliegtuie. Hulle meng nie met die gepeupel nie. Hulle meng nie met mense nie, want hulle is te belangrik vir hulle self. So dis nie iets wat ons nie ken nie. Ons ken dit ook in 'n kleiner formaat. As jy nou gesinne en gesinstrukture kyk, dan ken ons dat in 'n gesin baie keer kry jy dat die pa of die ma 'n tipe van 'n beheer en bevel het oor die gesin. En op so 'n manier dat die gesin eintlik alles moet doen wat die pa of die ma dan wil hê wat hulle moet doen. En almal is te bang om iets te doen, want sê nou maar net ma word kwaad, of sê nou maar net pa word kwaad. En ons moet so maak, want as ons nie so maak nie, dan is daar 'n stuk ongelukkigheid in die huishouding. Ons ken dit in ons eie lywe, waarin ons eintlik dink, as ons hierdie motor ry, of as ons hierdie pos beklee, of as ons hierdie paar rand nog kan bykry, dink net wat gaan ek alles reg kry. Ek dink baie keer, dit raak al hoe moeiliker met ons ontwikkeling in mediese veld, dat ons God nodig het om gesond te word. Want hoekom sal ek God nodig hê as ek van die top hospitale in die land het? As ek van die top chirurge in die land het? So ons afhanklikheid, ons aapwees, kom ook vandag na vore. Dan dink ons, dit is wonderlik as ons so 'n bietjie kerk toe kom. As ons so 'n bietjie aanbid en so af en toe daarom 'n gebed doen, miskien dat ek net 'n gebed doen voor ete. Ons moet net nie te veel doen nie. Sien, dan bly ons ons niks verskillend as die aap, ons bly soos die aap. Ons gebruik godsdiens as daai ring wat ons aansit. In plaas daarvan dat ons in wese kom en in wese kom bely en sê, Here, ek is nie in staat om my lewe te verander nie. Ek het U nodig. Jy sien, en dis wat God sê. God sê, ek kom dan. Hy sê dit hier
In hierdie verse dan sê hy, laat ek net gou vir jou weer wys. Hy sê in die stad is die Here die regverdige, net hy doen nie onreg nie. Hy gee sy beslissings. en hy bring nasies by mekaar. Jy sien wanneer Christus kom, wanneer ons bely dat hy kom, dan gebeur daar mos nou 'n paar goed. Die eerste wat gebeur is hy kom na jou toe met jou sondes. En hy kom na jou toe en hy sê vir jou, ek wil jou God wees. Dink maar aan die moederbelofte in Genesis wat men met Abraham gesluit het. Waarin hy sê, ek sal vir jou God wees en jy sal vir my volk wees. Jy sal soveel wees soos die nageslag van die sand aan die see en. Maar die belangrike is dat ek sal vir jou God wees en jy sal vir my volk wees. En dis die belydenis wat hy eintlik hier van die mense van Jerusalem vra. Dis die belydenis wat hy vra, want dis hoekom hy sê wat Christus gekom het. Christus het juis gekom, sodat hy daai sent kan omdraai, daai punt kan laat oorval, om te sê, Here, hier is ek, ek gee myself oor. Dit wat ek verkeerd doen, gee ek oor. Daai selfsug, daai eie verwaandheid, daai goed, kom bely ek voor u. Sien maar dan Christus se koms is ook meer as net dit. Sy koms is ook om te sê, weet jy, jy hoef nie in die voorgestoeltes van die kerk te sit. Jy hoef nie die belangrikste ou in die regering te wees nie. Want hy kom juis vir hulle wat die randfigure is, vir die kantfigure is. Mense wat nêrens in 'n samelewing inskakel nie. Hy kom juis vir hulle. Dink vir 'n oomblik aan Josef en Maria. Hulle het eintlik die uitgestotenes, hulle het nie plek gehad om eers in 'n herberg te kom bly nie, want hulle was in elk geval nie belangrik genoeg om in 'n herberg te bly nie. Die herbergier sou nie vir hulle plek gemaak het nie, want hulle was nie belangrike mense nie. Hulle foto's was nie in die koerant nie en hulle was nie op televisie nie en hulle het nie gereeld op 'n radio gepraat nie. Christus se koms is ook om vir my en vir jou vanmôre te sê, weet jy, dis okay wie jy is. Ek hou van jou, ek wil jou hê, ek wil lief wees vir jou. My eer lê juist daarin dat jy sal ophou keer dat ek 'n pad saam met jou loop. Maar sy koms lê ook daarin dat hy ek wil amper sê rangordes in die samelewing verander het. Dat hy samelewingsstrukture verander het. Dat hy mense optel wat 'n onderdruk en verdruk is. So Christus se koms bring 'n totale nuwe, soos wat ons met die gelykenisse gesê het, 'n nuwe koninkryk na vore. En die vraag is hoe hanteer ek en jy daai koninkryk? Hoe omarm ons daai koninkryk? Want dis wat hy in Sefanja pleit. Hy pleit in Sefanja is, hy sê stop om soos 'n aap te wees wat net 'n bietjie goue goedjies omsit. Verander jou wese, verander jou hele lewe. Verander dit. Kom na my toe. Vertrou my daarmee. Sien, en baie keer dink ek is 'n volle oorgawe vir ons dat ons 'n bepaalde vrees het om dit te doen. Ons eerste vrees is dat as ek nou vanmôre sê, Here, hier is ek, vat my, dat die Here nou vir my gaan sê ek moet al my goed verkoop. Dat die Here nou vir my gaan sê ek moenie meer geld maak nie. Dat die Here nou vir my gaan sê as ek totaal toegewyd lewe, dat die Here vir my gaan sê luister, maar nou moet jy goed oppak en jy moet iewers moet jy nog gaan sendingwerk doen. Dis nie wat die Here van jou vra nie. Die Here vra van jou dat jy hom sal verteenwoordig in die samelewing waarin jy is. Dat jy met 'n sagte hand, met 'n sagte woord, met 'n sagte oog sal kyk. Dat jy reg sal laat geskied praat hy van. Dat jy bedagsaam en trou sal leef. Hy praat van dat as jy lief is in die verhoudings in Efesiërs, praat hy van dat jy liefde sal wys. Dat jy onderdanig aan mekaar sal wees. En sien, dis goed wat jy nie kan meet en weeg nie, maar dis goed wat wesens is. Dis waar wanneer die aap verander. En die aap eintlik is 'n stuk warm, toegewyde gelowige begin word. Wanneer die vrees begin plek maak vir die, ek wil amper sê, die oorwinningslied wat in ons gesing word. So jy hoef nie bang te wees daarvoor nie, broers en susters. Jy kan 'n geltjie maak, want die koninkryk van God het 'n geltjie nodig om die ligte te laat brand, om die gras te sny. So jy hoef nie skaam te wees daarin nie. Die vraag is, as jy dan soveel geltjies maak, hoeveel gee jy vir die kerk en hoeveel hou jy vir jouself? Hoe maak jy met daai verdeling van jou inkomste? Die vraag is as jy hierdie talent het om met mense te praat,
Gebruik jy dit om vir mense te vertel van die koninkryk? Die vraag is, hoeveel van die tyd spandeer jy om jou eie beeld te bou? Of hoeveel van jou tyd spandeer jy om ander mense te help? As jy soek om die Here te sien, soek dit in mense, soek dit in verhoudings waarin jy staan. As jy sukkel om dit te kry, soek dit in die natuur. Ons wat hier op die plotte bly, is mos nou lief vir die natuur. Soek dit vandag in die geel blare wat besig is om te val. Want daarin lê 'n stuk oorwinning ook in die natuur, dat die seisoen luister na God. Die seisoen is besig om te verander. Die oggende is kouer, die son kom later op, en ook daarin lê daar 'n stuk oorwinning. 'n Stuk, ek wil amper sê, 'n stink, 'n verwondering, om te kan besef, maar die Here is in beheer. Mag jy vandag iets van die oorwinning van Christus ervaar. Mag jy vandag in volle vertroue, sonder vrees, leef in die nuwe koninkryk van God. Want God se eer lê daarin, dat hy saam met jou dit wil doen. Hy wil saam met jou die pad stap. Amen. Hemelse Vader, as ons vandag saam bid, dan bid ek vir ons vrees, ek bid vir ons sonde, ek bid vir ons vertrou nie die Here nie, ons leef nie bedagsaam nie. Ek bid vir die goed. Ek bid vir die kettings wat ons vashou om sorgloos in u gelowige hart en hand te leef. Dankie dat ons vanmôre saam kan bid, saam met gelowiges deur die wêreld heen ons toewyding kan gee. Ek bid dat u vandag vir ons sal help om in die kleinste ding wat oor ons pad kom, u koninkryk raak te sien. Amen. Mag jy regtig 'n wonderlike dag hê. Ek groet jou in die naam van die Vader, mag die genade van die Here en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees jou regtig omarm en vashou vandag. Ons wil skyn